die Here vir die Leviet mag eet. Alles wat onder die ban is in Israel moet joune wees. Alles wat die moederskoot oop en alle vlees, dit is wat hulle sê vir die Leviete. Mense en diere moet joune wees, maar die eerstgeborenes van die mense moet jy sekerlik loskoop. Ook moet jy die eerstgeborenes van onrein diere loskoop. En wat die loskoping daarvan aangaan, vanaf 'n maand oud moet jy loskoop volgens jou skatting. Vir 'n geldsom van 5 sikkels volgens die sikkel van die heiligdom. Dit is 20 gera. Maar die eerstgeborene van 'n bees, die eerstgeborene van 'n skaap, die eerstgeborene van 'n bok moet jy nie loskoop nie. Heilig is hulle. Hulle bloed moet jy uitgooi teen die altaar en vet aan die brand steek as 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En hulle vleis moet joune wees. Hulle het lekker vleis geëet, daai ouens. Hulle het skaap geëet. Wie van ons kan skape kostig vandag? As jy vandag skaap eet, het jy baie geld. Nee? Ons het hierdie jaar 2 skape gebraai, dit was al raai. En die vleis moet joune wees, en die bors van die beweegoffer en die regterbuitlid moet ook joune wees. Al die offergawes van die heilige dinge wat die kinders van Israel en die Here afgee, gee ek aan jou en jou seuns en jou dogters saam met jou as 'n ewige insetting. Dit is 'n ewige soutverbond voor die aangesig van die Here vir jou en jou nageslag saam met jou. Saam met jou, ja. Nou, dit was, ek het dit nie gebring om vir u te sê, julle moet nou kyk dat hierdie huis vol word. Maar die huis moet vol word. Hoekom sê ek dit? Want hier onder ons en rondom ons is mense wat doodgaan van die honger. Ek wil vir u sê, daar's mense wat in daai oorkantste plek bly, waar die huise lyk asof hulle skrik vir niks. Wat honger. Want hulle het hierdie vertoon van baie. Maar in werklikheid het hulle niks en ek luister vanoggend ook. Terwyl ek my Weet-Bix eet, kyk ek en ek sien Grassroots is op. En Angus Buckham is daar en hy praat met die mense en hy sê, hy sal liewerste saam met Jesus in 'n bootjie op 'n vreeslike stormagtige see wees, as op die Queen Mary in kalm water, sonder Jesus. Ons lewe in 'n wêreld wat ons wil verswelg met die negativiteit. Al die dinge wat in die Kaap aangaan met Clifton se strand en die dinge wat mense wil doen en die skaap wat hulle nou daar op ons huis geoffer het aan hulle afgode. Ons dinge wat gebeur wat ons nie kan beheer nie. Wat moet ons doen? Wat moet ons doen? Ons moet ons oë op die Here rig. Jesus was also presented in the temple to fulfill this verse being brought to the temple on the 8th day. Luke 2 verse 21 to 23. On the 8th day, when it was time to circumcise him, he was named Jesus, the name the angel had given him before he had been conceived. When the time of their purification according to the law of Moses had been completed, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. As it is written in the law of the Lord, every firstborn male is to be consecrated to the Lord, and to offer a sacrifice in keeping with what is said in the law of the Lord, a pair of doves or a young pigeon, or 2 young pigeons. Now what about the New Testament? How does this fit in with the New Testament? Romans 8 verse 22. And we know that the whole creation groans and travails in pain together until now. And not only so, but ourselves also, who have the first fruits of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, awaiting adoption to the redemption of our bodies. First fruit of the Spirit. On the day of Pentecost, which we will see next week, the Spirit was poured out on those who believe. Those were the first fruits of the Spirit. And Paul was talking about that, the children of God being
reborn, being filled with the Spirit. Those were the people that were walking in the Spirit. Romans 11:16. For if the first fruit is holy, the lump is also holy. And if the root is holy, also the branches. And if some of the branches were broken off, and you, being a wild olive tree, were grafted in among them, and became a sharer of the root and the fatness of the olive tree with them, do not boast against the branches, but if you boast, it is not you that bears the root, but the root bears you. Now, ek erken, daar was 'n tyd wat ek gedink het, jy weet, Israel, Baal. Nou ek gaan nou vir jou 'n gedeelte lees, wat Barclay gesê het en wat Woest gesê het. Ons kan nie wegkom van die feit dat Jesus was 'n Jood gewees. Jesus het groot geword as 'n Joodse jong man. Hy was 'n Jood tot en met die dag wat hy uitgeroep het aan die kruis, dit is volbring. Jesus het die Joodse tradisies onderhou. Hy het die Joodse dinge geken, hy het die Joodse gebruike geken. En ons het dit gesien die afgelope tyd en alles wat hy gedoen het, hoe hy opgetree het. Hy het geweet wat die Joodse tradisies was, hy het die Joodse wet geken, hy het die Torah geken. Teendeel, elke jong Joodse man, as hy 13 jaar oud word, is hy veronderstel om die eerste 5 boeke van die Bybel uit sy kop uit op te sit. Ek het eendag begin met Johannes 1 en ek het bietjie gesukkel tot, maar as jy nou vir my sê vir my Johannes 1 op, dan sal ek vir jou sê, kan hom begin, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Dan gaan hy aan, dan weet ek die volgende een sê, en die woord het vlees geword, dit is vir my belangrik. Maar om alles op te sê, Woest sê, nou, net om terug te kom, dit is nie, ons kan nie roem, as kinders van God, dat ons is iets besonders, want dit is die Joodse beginsel, wat u en my dra, dit is wat Paulus hier skryf. Ons is gewortel, Jesus is die wynstok, ons is die lote, ons is gewortel in die wynstok, en die wynstok is die Jood. The reference here is to Numbers 15 verse 18 to 21, according to which the Israelites were to set apart a portion of the dough of each baking of bread for a cake for the priests. This was called firstfruits as well. When he talks there about the firstfruits, the lump is also holy. That's what he's talking about. When they were baking a bread. Ek het gister 'n ander verklaring gehoor. Iemand het gevra vir sy pastoor, want in hulle gemeente gebruik hulle gewone brood. Maar wanneer hulle die brood daar neersit, is die 2 korsies afgesny en hy vra vir die pastoor, hoekom is die korsies afgesny? En ek dog hy gaan ook sê omdat die ding nie groot is vir die oond, kan nie erg gaan nie. Maar dis toe nie die geval nie. Hy sê, vra vir die pastoor die korsies, nee, ek weet nie hoekom hulle die korsies afgesny. Hy sê nee, want hulle is hard gebak. Dis hoekom die korsies afgesny is. Ons is ook hard gebak. Baie goeie illustrasie, maar dit is nie die brood wat hulle gebruik het, maar hierso het hulle brood gevat en dan, wanneer hulle dit geknie het, dan sien jy het geweet van knie, né? Nou ja, dan het hulle 'n gedeelte afgebreek en dit eendgant gesit vir die priesters. Moenie aankom met baie brood nie. Ek sê dit net as 'n illustrasie. Hulle was so ernstig om eers 'n deel vir die Here te gee. Weet jy wat is vir my sad? En hierso sien ek, hierdie mense het die beste van die eerste gevat en vir die Here gegee. Baie keer in die kerk kyk ons na 'n ding,
Ons het dit nie nodig, ons gaan vir kerk gee. Ons gee die second-hand goed vir die kerk. Nee, ons gee nie die second-hand goed vir die kerk nie, ons gee die second-hand goed vir die Here. En daarby sê ek nie, dit is verkeerd nie. Hoor my hart as ek dit sê vir u vanmôre. Ek sê nie daarby dat ons moet nie dit vat nie. Maar dan moet ons nie met 'n gesindheid kom van, ag ek het dit nie nodig nie, daarom kan dit maar kerk toe gaan. Dan moet ons kom met die gesindheid van, ek kan nie hierdie ding gebruik nie, die Here kan dit gebruik, kom ek gee dit vir die Here, dat hy dit kan gebruik. Met 'n gesindheid van, Here, ek het dit nie nodig nie. Hier is dit. Gebruik dit soos wat u wil. En as die Here van jou vra, gee my jou beste. Ons is vashou. Sê ek kan nie. Wilma deel met my 'n gedeelte wat sy geluister het, toe Robert Morris gepraat het. Hy het nou 'n tweede boek geskryf, blykbaar 'n opvolg op The Blessed Life. En die van u wat The Blessed Life, die DVD reeks deurgegaan het, sal weet dit gaan oor die gee van tiendes. Maar dit gaan ook oor die gee van eerstes. Die eerste ding wat jy doen. Eerste ding as jou salaris inbetaal word. Eerste ding wat jy behoort te doen is sê, dis die Here se. Voordat jy die res gaan raak. Weet jy wat sê die skrif? Ek het dit nou nie opgeteken nie, want ek het nie gedink ek wil dit sê nie. Maar die skrif sê eintlik, wanneer hulle die eersteling, daardie eerstelingsgerf, daardie gedeelte afgemerk het en hulle dit gevat, as hulle sou gaan en dit gebruik, dan was daardie veld vervloek gewees. Robert Morris, Wilma het my die getuienis vertel, so ek vertel dit nou second hand. Maar sy sê, in die begin toe Robert hulle beginne bedien het hulle net betaling gekry vir wanneer hulle opgetree het ergens. En hulle het net die offerande gevat. En hulle kom by die plek en die pastoor vra vir hulle, wat vra julle? Hulle sê nie, ons vra net die offerande. En toe hy nou klaar is, kom die pastoor by hom en hy gee vir hom 'n cheque. En hy kyk en hy sien hierdie cheque is presies dit wat hulle nodig het vir hulle maandelikse uitgawes. As jy met my gebeur, dan sê ek, prys die Here, kyk. Want terwyl hy so praat nog, toe sien hy 'n sendeling sit. Die Here sê vir hom, vir hy cheque gee dit. Nee, gaan. Sit dit in 'n koevert, gaan na die man huis. Ek wil nie jy moet dit nou oopmaak. Ek wil nie hê die mense moet weet ek het dit vir jou gegee nie. Vat dit, moenie dit nou kyk nie. Vat dit nie. Hy sê na ete toe, na die tyd toe word hulle uitgenooi vir ete saam met mense. En die ou kom by hom en hy sê vir hom, het hulle vir jou 'n cheque gegee? Hy sê ja. Hy sê, wat is die cheque? Hy sê, hy hoor homself sê, ek het dit vir Debbie gegee. Hy sê, die man sê vir hom, vanaal. En hy stap na Debbie toe. Hy gaan op sy knieë. En hy vra vir haar, was jou pizza alright? Hy gaan terug na die auto. Hy sê vir haar, sy het dit in die kar gelos. Die ou sê vir hom, jy het die cheque weggegee. Daai ou gee vir hom 'n cheque. 10 maal die bedrag wat hy weggegee. Sien ons hou so vas aan dinge. Ek het hierdie gedeelte van Bakri met betrekking tot hierdie, en dan Bakri maak 2 opmerkings. Hy sê oor hierdie gedeelte wat hy praat van die wortel. Hy sê it's 2 things. The first is a word of warning. It would have been easy for the Gentiles to
to develop an attitude of contempt. Wat het die Jode besiel om Jesus te gaan kruisig? Wat het die Jode besiel om te doen wat hulle gedoen het? Had not the Jews been rejected that they might enter in? Had not the Jews been rejected by God so that you and I can enter in? In a world where the Jews were universally hated, such an attitude would have been all too easy. Paul's warning is still necessary in effect. He says there would have been no such thing as Christianity unless there had been Judaism first.